Ons lees die oordeenking vir 15 November uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is Doodskaduwee. Ons teksvers kom uit Jesaja 9 vers 1, soos gelees in die Nuwe Lewende Vertaling, en daar staan: Die mense wat in die donkerte geleef het, sal 'n groot lig sien. Dikwels bring die ouderdom groot donkerte. Sommige bejaardes se sig verdwyn heeltemal. Prediker 12 se woorde oor die ouderdom word waar. Dit is die tyd wanneer dit donker word vir die wat deur die vensters kyk. Wanneer die deure na die straat toe toegemaak word, vers 3. Vir party is dit selfs meer as fisiese blindheid wat hulle lewens verdonker. Hulle gedagtes kom en gaan. Hulle raak ingekerker in hulle eie liggame sonder dat hulle hulle self altyd herken. By 'n versorgingsoord keer 'n dame my voor. Sy lyk verdwaas. Toe vra sy: "Sê my, het ek 'n naam?" Kort hierna kry ek dieselfde dame weer waar sy in die sonnetjie op haar stoel sit. Daar's lig in haar oë. Ons begin gesels. Sy vertel van haar kleintyd op hulle plaas. Later vra sy dat ek vir haar 'n stukkie uit die Bybel lees. En toe begin sy die bekende gesang 353 sing. Sag, maar met elke woord op sy plek. Aan U, o God, my dankgesange. U wil ek in my aandlied prys. Al kwyn die sonlig teen die hange, U lig, my lig, sal hoër reis. U het my met U guns versadig en as 'n vader my beskerm met seëninge so milddadig. U dag en nag oor my ontferm. Ek stap weg met die wete dat al onthou sy nie altyd haar naam nie en al verdwaal sy op die donker paadjies in haar kop, God se lig in haar nie uitgedoof is nie. Here, ek wil so lewe dat U lig altyd brandend in my lewe sal wees. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.